Vanoggend wil ek met u praat oor die finale evangelie wat geopenbaar is aan Paulus. Die finale evangelie. Paulus noem hierdie 'n geheim. Hy noem dit 'n geheim wat vir eeue weggesteek was. In die laaste hoofstuk van Romeine, Romeine 16 vers 25, sê hy dat dit was weggesteek. Dit was nie bekend gemaak nie. Maar dit was aan Paulus geopenbaar. Selfs toe Jesus op aarde as mens beweeg, het hy nie hierdie geheim geopenbaar nie. Hierdie geheim is weggehou vir ons. Want God doen dinge verskillend op verskillende tye. God is dieselfde vandag en môre tot in alle ewigheid. Is hy dieselfde. Maar hy doen dinge verskillend. Hy het dinge anders te gedoen toe hy vir man gesê het om 'n hamer en hout te vat en 'n ark te bou. En almal het die gekap gehoor, maar niemand het gedraai na die belofte van die kruis toe nie. Behalwe 8 mense was in die ark. Selfs toe daardie groep Jode deur die woestyn beweeg het, was daar 'n ander gedagtegang van God oor hulle, wat hulle moes doen en moes wees. Maar hierdie geheim was nie daar so geopenbaar nie. Was aan Paulus geopenbaar. En Paulus skryf 13 boeke. En dis in die Bybel. Miskien 14 as Hebreërs een van sy boeke is, maar niemand weet wie het Hebreërs geskryf nie. En daar, stuk vir stuk, maak hy hierdie geheim bekend. Maar om hierdie geheim te verstaan, moet ons by die begin begin. En die begin is waar God 'n modderman maak. In Genesis 1 vers 26 maak God 'n modderman. En hy blaas in hierdie modderman 'n asem. En hy word 'n lewende wese. En toe bestaan hierdie man uit 'n liggaam en 'n siel, want hy word 'n lewende siel. Maar God plaas ook daar 'n holte in hom, sy gees. Maar God se begeerte is na 'n familie. En jy kan net familie word deur geboorte. Want die engele wat God toe al gemaak het, noem God nie Vader nie. Hulle kan hom nie Vader noem nie. Want hulle is gemaakte skepsels. Maar in die geheim wat Paulus openbaar, is ons bevoorreg om God pa te noem. In die volheid van die tyd besluit God om sy seun te stuur. En in Lukas 2 vers 14 trek die hemel effens oop. En duisende engele sing. Maar die NIV, the New International Version of the Bible, verduidelik wat die engele sing. Glory to God in the highest, and on earth peace to men on whom his favor rest. Nie vrede vir almal nie,
on whom his favor rest. Jesus word gebore. Maar hoe word Jesus gebore? Die Heilige Gees kom oor Maria. En daar word 'n saad in haar geplant. Net haar baarmoeder word gebruik. En haar maagskap om hierdie kind groot te maak. En God word mens. En daai saad is in Jesus. En hy word gebore. En hy loop op hierdie aarde. In sy hele wandel op die aarde is hy op pad na 'n tuin toe. Want u sien God die Vader wil 'n familie daar stel. Dit moet gebore word. Ons moet gebore word. En Jesus wys na hierdie geheim, toe hy met Nikodemus praat. En hy sê vir Nikodemus in Johannes 3, vers 3, as jy nie wedergebore word nie, gaan jy die koninkryk van God so ver mis, jy gaan dit nie eens sien nie. En Nikodemus het Jesus ontvang, want in die laaste hoofstuk van Johannes is dit Nikodemus en een van Jesus se ander disippels, Josef, wat hom toedraai in doeke. Jesus in Johannes 8 vers 44 wys na die Fariseërs terwyl hy daar stap en sê, julle pa is die duivel. Want jy sien, daar in die tuin van Eden, waar God 'n liefdesverhouding geskep het, liefde het altyd een ding in, 'n keuse. God het ons 'n keuse gegee. Want liefde kan nie funksioneer sonder 'n keuse nie. En daar in die tuin het Adam gekies Satan. En sy pa het die duivel geword. Hy het 'n identiteit gekry van 'n leraar, die duivel. En die gevolge hiervan is skrikwekkend. Kain maak Abel dood. En die hele leen groei. En Jesus word gebore met 'n saad wat anderste is as die saad wat in Adam was. Dan wil ek graag vir julle lees uit Petrus. Petrus 1 Petrus 1 vers 23. Die engel sê dit beter. Having been born again, not of corruptible seed, but of incorruptible seed. Jy sien, ons moet God se kinders word deur geboorte. Deur 'n saad wat in ons geplant moet word. Nie die verganklike saad wat Adam ontvang het nie. Maar wat Petrus na verwys as die onverganklike saad in 1 Petrus 1 vers 23.
Selfs Johannes, die enigste disipel wat God liefde noem, het gesê, as jy nie die seun het nie, het jy nie die lewe nie. Maar die hele geheim was ook nie aan Johannes geopenbaar van hierdie finale evangelie nie. Dit was aan Paulus openbaar, want hy stap as 'n kind van die duivel na Damascus toe, in Handelinge 9. En Jesus praat met hom uit die hemel en sê vir hom, Paulus, jy moet ophou om teen die prikkels te skop. 'N Prikkel is 'n stok met 'n skerp spykeragtige dimensie aan, waarmee diere gekap word om 'n rigting in te beweeg. En Jesus sê vir hom, duidelik dat hy kan verstaan in Aramees, jy moet beweeg soos wat ek vir jou sê. En hy wat Paulus is, raak dan wedergebore. En daarna gaan woon hy in Arabië, wat hierdie geheim aan hom duidelik gemaak word. En hierdie geheim is, dat God bestaan uit drie. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Drie persone, een God. En ons as mense bestaan uit drie dele. 'N liggaam, 'n gees en 'n siel. Paulus maak dit baie duidelik in 1 Tessalonisense 5 vers 23, dat ons 'n gees, 'n liggaam en 'n siel is. Dit word ook baie duidelik gemaak in Hebreërs 4 vers 12, dat ons 'n liggaam, 'n gees en 'n siel is. En ons moet dit verstaan, dat as jy met jou mond Jesus Christus aanneem, dan gebeur daar iets met jou. En daai iets is, want Romeine 10 vers 9 en 10 vers 10 sê, met ons mond bely ons tot redding. En sodra ons Jesus aanroep, wanneer roep ons Jesus aan? Wanneer die Heilige Gees ons oortuig, en hier is die geheim wat Paulus verduidelik, wanneer die Heilige Gees ons oortuig van sondes, dan roep ons Jesus aan. Ons raak oortuig daarvan, van ons natuur, dat ons 'n duivelse natuur het, dan raak ons gees wedergebore. En Jesus, luister wat ek sê, Jesus kom woon in ons. Jesus kom woon in ons gees. In die week toe sê ek vir die Here, hy moet my hierdie ding verduidelik, wat hy vir Paulus verduidelik het. Want op die 18de September 22 of 23 jaar gelede, het die Heilige Gees my oortuig, en ek het Jesus aangeroep. En ek vroeg hom precies wat het daar gebeur. Maar dit was my ervaring, wat God sê, ek Jesus, het jou kom soen. Toe ek my mond om bely, toe raak hy my lippe aan, en hy kom woon in my gees. My gees is perfek. My gees kan nie beter of sleg, my gees is perfek. Ek is wedergebore. En God, die Vader, word my pa. En Jesus, wat in my bly, is my oudste broer. En die Heilige Gees wat uitgestort is, werk voortdurend binne in my siel, daar waar my gedagtes is. Toe
word ek nie meer iemand wat genoem word 'n sondaar nie, maar ek sondig nog steeds. Want daar's twee dele van ons wat nie perfek is nie. En daai twee dele is ons liggaam en ons siel. Ons liggaam en ons siel. En in ons sieldimensie werk die Heilige Gees en oortuig jou en lei jou en help jou. Hy beraad jou. Hy praat met jou. Want dis daardie gedeelte wat kontak maak met mense. Dis daar waar ons seer kan kry. Dis daar waar ons verwerp word. Die geheim wat aan Paulus bekend gemaak was, is Christus in julle. Dis waar Christus is. Elkeen van u wat wedergebore is, het Christus se gees binne in jou. Ons, as jy regtig lief is vir iemand, dan wil jy hom teen jou druk en hom soen. Ek verstaan, en ons moet selfs wat Paulus sê, dit klink dalk humoristies, selfs die broederlike kus verstaan. Want terwyl ek daar so staan en sing en bid nou, toe kom sit David sy arms om my en hy sê vir my, Fani, en ek kan voel, is my boetie wat by my is. En so maak God ook met ons, wanneer ons hom aanroep. Ons gees, Jesus kom woon daar. Jesus is nader aan ons, as ons eie asem. Jesus woon in ons. Dis die geheim. Die vraag wat ons kan vra is, hoekom doen ons allerhande dinge wat nie van God af is nie? Want ons fokus is op ons sintuie. Ons fokus is op dinge wat tot ons gebeur het. Ons fokus is op dinge wat gesê word. Terwyl ons fokus moet wees, ons is in Christus. Christus is in ons. Christus is in ons. Elke wedergebore. Hy het hy saad in my geplant. Van God die Vader af. God is my pa. En ek moet nie meer lewe volgens die leenaar sy identiteit wat hy vir my gegee het nie. Ek is nie daai goed nie. Ek is dit nie. Maar ons doen dit. Ons lewe daar volgens van tyd tot tyd. Want dit is die ou patrone. Kan selfs ou demone wees, waar volgens ons wil lewe. Maar die Heilige Gees en ons fokus op Christus en die werking van die Heilige Gees in ons siel maak dat ons meer en meer soos Christus word. 2 Korintiërs 5 vers 17. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as jy in Christus is, is jy 'n nuwe skepsel. Maar hoekom loop nuwe skepsels rond en doen dinge wat sondig is? Is omdat ons as nuwe skepsels, al wat volkome nuut geword het, is jou gees waar Jesus is nou. Nie jou siel nie, nie jou liggaam nie. Ons lewe uit die verkeerde dimensie uit.
Ons moet uit Christus uitleef. En wanneer ons in ons sieldimensie begin leef, moet ons volgens die oortuiging van die Heilige Gees leef, waar ons gedagtegang hernie moet word. Kolossense 1. Maak dit baie duidelik dat ons hoop is net in een ding, Christus in ons. Kolossense 1 vers 25 maak het duidelik dat ons net een hoop het, Christus in ons. En as daar enig een van julle is wat nog nie wedergebore is nie, moet jy jou mond Jesus aanroep. En hy sal in jou gees woon en jy word dan nuut. En dan is daar goed wat uitgewerk moet word. Christus in ons is ons enigste hoop. Niks anders te nie. Jy is nie wat met jou gebeur het nie, jy is nie die kar wat jy ry nie. Niks van daai goed sê wie jy is nie. Al wie ek en jy is, is Christus in ons. Hy sê wie ons is. Nie hoeveel geld jy in jou rekening het of nie het nie. Net is die enigste hoop. Dit is die groot geheim wat aan Paulus bekend was, gemaak is. Dis waarom Paulus na die heidendom toe gegaan het en nie na die Jode toe nie. Want hierdie boodskap, want hierdie geheim is in 'n boodskap, is moeilik om te verstaan. Maar die heidene het dit beter verstaan en het gevat en 'n pa gekry en deel geword van 'n familie. God is ons pa, Jesus ons boetie, die Heilige Gees is die wat by ons is en ons lei en ons begelei in die hand vat. Want ons verstaan familie baie keer uit ons eie families, waar die whisky en brandewijnborrels agter die huis lê. En jy sukkel om die Bybel te kry as die dominee daarvoor in die by die hekkie aankom. En die geskree en al daai dimensies. Ons verstaan soms familie so. Maar om deel te wees van God se familie is anders as wat ons aan gewoond is. Ons het 'n werklikware pa. Filippense 4 vers 19 sê dat in Christus, nie op 'n ander plek nie, gaan elke behoefte van ons bevredig word. En jy sien ons loop met hierdie liggame en hierdie gees en hierdie siel en ons het allemaal behoeftes. Maar dit word net bevredig op een plek, as deel van hierdie geheim, Filippense 4 vers 19, dat elke behoefte sal bevredig word in Christus. So Christus wat in ons is, en jy sit hierso, en jy het 'n sekere behoefte in jou gees, behoefte in jou liggaam, 'n genesing. Want as Jesus weerkom, kom hy sy bruid haal. 'N bruid is nie, die beeld van 'n bruid is nie 'n kranklike beeld nie. Die beeld van 'n bruid is gesondheid en opgewondenheid en oorvloed. Maar ons kom nie daarby uit nie. Baie keer is daar iets in jou huis wat weg is. Maar is eintlik hier voor jou. Jy moet net ietsie skuif en dan, hier is dit, vragies waar. Moet nie die hele plek omkeer nie.
En baie keer is ons behoeftes, wil ons die wêreld omkeer, om daardie behoefte te bevredig. Maar Paulus verduidelik hierdie geheim in Filippense 4 vers 19, dat elke behoefte, nie party nie, elke behoefte bevredig sal word in Christus. Die kontakpunt wat Jakobus verduidelik is, laat die ouderlinge kom en olie op jou sit. Die kontakpunt toe Jesus gestap het is, die vrou raak aan hom. Die kontakpunt soms is, word uitgenooi en die pastoor lê hande op jou. Maar die geheim wat Paulus hierso oopmaak vir ons, is dat elke behoefte sal bevredig word in Christus. Die kontakpunt is in Christus. Wat is jou behoefte? Genesing? Wat 'n lewe waaraan nie oorvloed is nie, is deel van jou lewe. In Christus sal dit verander word. En ons doen dit deur Christus te vra. Julle het nie, want julle vra nie. Kom ons sit net so dan. Wat 'n behoefte is daar? Dan maak ons net die oë toe en fokus net op hom wat in jou is. Christus. Christus die enigste hoop. Elke behoefte sal bevredig word in Christus. Here Jesus, dankie dat ons mag weet dat U net oor ons is en vir ons is en by ons is nie, maar dat U binne in ons is. Christus in ons. Here Jesus, as ons kyk na mense en gebeure, dan was daar kontakpunte waar Job genees geraak het, toe hy net gedoen het wat U sê, vir sy vriende gebid het. U het die woord gestuur in die Ou Testament en daar was genesing, en Here Jesus, U stap en 'n vrou raak in U kleed. Heer Jesus, vanoggend in hierdie dag, in hierdie oomblik, wil ons na U uitreik wat in ons is en vra dat U genesende krag met deursyfer na elke deel van ons liggaam toe. Here, want ons is behoeftige mense, en ons vra dit, en ons bid dit van U af, net omdat ons U kinders is. En as daar dinge is wat ons moet bely, wil ons net sê, Here, dankie dat U onverdiende liefde groter is as al die dingetjies en goedjies wat ons nader trek. Heer Jesus, trek net hierdie siektes toestande weg van ons. Trek net hierdie te min, te kort, te veel trane, te min geld, al hierdie behoeftes, Heer, trek het net so weg van ons af, sodat ons, soos wat U vir ons sê, in 1 Tessalonsense 5 vers 23, ons liggaam en ons gees en ons siel volkome sal wees. Dat U nie net in ons is vir ons gees nie, maar ook vir ons siel en ons liggaam.
Ons bid en ons roep die geneesende krag in ons in. En ons vra hierdie goed, omdat ons die kinders is. En ons vra dit, en ons ontvang dit, en ons laat net toe dat dit deur syfer na ons liggaam en ons siel in die naam van ons broer Jesus Christus. Amen.